Môre almal, ek hoop julle het almal baie lekker geslaap. Dis donderdagoggend en wat 'n wonderlike dag vandag. Dit is heerlik warm in KZN. En ja, nuwe dag, nuwe uitdagings, nuwe begin, alles, né? So vandag is my versoek aan Solidariteit, aka die Voortrekker Monument in Pretoria. Gister het een van julle konsultante my gekontak en vir my gevra of stel ek belang om 'n bydrae te maak van R50 'n maand in verband met die opgradering en alles van die Voortrekker Monument. En my blote vraag aan haar was, as ek vir julle R50 'n maand gee vir julle opgradering vir die Voortrekker Monument, want ek weet dit is 'n legacy vir Suid-Afrika en vir ons nageslag moet dit bewaar word. En ek is nie onbereid om dit te gee nie. Maar nou wil ek net hoor. Verlede jaar omtrent Oktober, November het ek vir julle e-pos gerig aan Solidariteit om te vra dat julle die shelter van Golden Aldies moet ondersteun met kos. Tot vandag toe het ek geen antwoord van julle af ontvang nie. Gister toe ek met die dame gepraat het, was my eerste vraag aan haar, as ek aan julle R50 'n maand gee, watse bydrae kan ek van julle verwag om die ou mense in my shelter te help? En onmiddellik, met 'n oogwink, was die foon in my oor neergesit. So hier is my vraag vandag. Is julle daar vir die nageslag van ons kinders om die geboue en geskiedkundige plekke te herstel, of is julle daar om geld te maak? Is julle daar om mense in nood te help, om organisasies soos myself by te staan in tye wat ons regtig hulp nodig het, of is julle daar om net die aansien en geld in te vorder van die publiek? Want ek is ernstig met julle, as dit is hoe Solidariteit mense dien, is ek baie jammer, dan wil ek nie betrokke raak by Solidariteit nie. Want dis wat ek altyd sê, is organisasies is geskep om by mekaar te staan. As ek vandag 10 brode het en jou organisasie het niks, weet ek ten minste ek kan 5 van my brode vir jou gee en jou organisasie sal 5 gesinne kan help in nood. Maar waar lê jou loyaliteit teenoor my organisasie dan? Ek het so ruk terug het ek ook gesprek gehad met AfriForum oor hierdie selfde onderwerp.